Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is op soek na ons doel hier in die lekker koue Julie vakansietyd. Wil ons bietjie meer ontdek, Here, wat is die wil vir my lewe? En ons gaan na soveel skrifte kyk in hierdie volgende maand wat jou kan help om so klein bietjie meer rigting te kry in die rigting van wat is jou doel. Vanoggend gaan ek 'n skrif uit die Ou Testament Eksodus 31 met jou behandel wat wys mense het talente gekry maar is binne in God se wil. Hoor wat sê hy, Eksodus 31 vers 1 tot 5. Die Here het ook vir Moses gesê, ek het vir Besaleël, die seun van Uri, en kleinseun van Gir, uit die stam van Juda gekies. My gees gee vir hom die kennis, begrip en vaardigheid om verskillende dinge te kan maak. Hy kan kunstige voorwerpe uit goud, silwer en brons maak. Hy kan edelstene graveer en monteer en houtsnywerk doen. Hy kan enige kunswerk maak. Oor hierdie woorde, hy sê die gees gee hom die vaardigheid om kunstig met sy hande te kan werk. Nou, hier is vir jou een van die eerste, kan ek sê in Engels, tips van wat is God se wil vir jou lewe? Wat se talent het God jou gegee? 9 uit die 10 keer is God se wil vir jou lewe baie naby aan jou talente wat hy reeds deur die gees aan jou gegee het. Kyk, ons praat ons altyd in die kerk van die Here het vir ons geestelike gawes gegee. En dan gebruik ons woorde soos profesie, woord van kennis, woord van wysheid, geloof en allerhande groot kerkwoorde. Het jy geweet die gees kan jou 'n gawe gee om kunstig met hout en goud en silwer te werk? Die gees kan vir jou gawes gee om tegnies, elektronies te wees. Die gees kan vir jou gawes gee om 'n motorwerktuigkundige te kan wees. En die geheim lê daarin, as jy ontdek, die manier hoe ek my werk doen, bring eer aan die Here. As jy 'n motorwerktuigkundige of 'n kunstenaar of 'n enige vorm van werk doen en jy doen dit met excellence, jy doen dit met trots en jy gee aan die Here die eer, dan begin jy te ontdek, God het aan my 'n talent gegee wat mense in die rigting kan wys van God se genade. Kom ek bid vandag dat jy sal raak sien wat jou talente is. Hemelse Vader, die Gees gee vir ons vaardighede en mag ons dit raak sien dat dit is 'n rigtingaanwyser vir wat U wil vir my lewe is. Mag ons almal vandag werk toe gaan en met trots werk in lyn met die gawes en talente wat U vir ons gegee het. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.